Goedemorgen allemaal en welkom hier so bij een speciale Hemelvaart opname. Nou, Hemelvaart lijkt baie anders hierdie jaar as wat hy laas jaar gedoen het. Maar ons nooi jou uit om nog steeds te sit, vandag lekker saam te gesels en saam te luister. En ons het een kers aangesteek, gewoonte wat ons in ons gemeente en in baie van ons huis het. En ons wil jou nooi om ook een kers aan te steek as symbool van Godse teenwoordigheid. Nou, vroeger hierdie week het ek en Gerard een bietjie saam gesels oor Hemelvaart. En tot de besef gekomen dat dit niet iets is waar ek eigenlijk al baie gedink het nie. Tot een paar tieners en jong mensen in ons gemeente gesels ook. En die idee was dat Jesus die kruisiging en die opstanding was so groot geweest voor ons geloof, maar nie eigenlijk Hemelvaart nie. So daarom het ek en Gerard besluit dat ons gaan vandag bietjie saam gesels met julle. So Gerard is hier online saam met ons. Goeiemorgen Gerard. Hallo Marius, my kers is ook aan as 'n simbool dat die Here deel is van ons gesprek. Ek kom saam met julle te kuier. Dankie Gerard. Kom ons begin dan en ons kop af met die vraag is, hoekom vier ons gemeente elke jaar Hemelvaart? Wel, ek kan nou net sê, hoekom ons dit nie doen nie, in die eerste plek is, dit is nêrens 'n opdrag in die Bybel, om enige van ons christelike feeste, Paasfees, Hemelvaart, Pinksterfees, Kersfees, enige een te vier nie. So hoekom ek het graag doen, is, omdat ons as mens vier feeste. Elke jaar vier ons bijvoorbeeld een verjaarsdag, ons vier goed wat gebeur het, omdat die gebeurtenisse aan ons sin en betekenis en identiteit gee, in een sens, sin van behoort gee. So, dis hoekom ek saam met ons gemeente elke jaar ook Hemelvaart vier. Maar dit sit ons eindelijk een bietjie op een moeilike plek. Want ons kan nie nou eintlik die groot goed vier nie. Ons kan nie nou verjaarsdag vier nie. Paasfees het anders gelyk en nou lyk Hemelvaart baie anders. So, wat moet ons nou doen nou dat feeste anders lyk? Ja, ek dink is 'n baie belangrike vraag en waarin het my dadelijk laat dink is die tydperk in Israëlse geskiedenis toe hulle ook nie feeste kon vier nie, die tydperk van ballingskap. Het daar iets baie besonders gebeur, hulle het al hulle stories by mekaar gemaakt, en een groot deel van hoe die Oud Testament tot stand gekom het, in een boekvorm as een geheel, is te danke aan die ballingskap. So wat het vir my sê, is dat hierdie tyd, wat ons nou nie saam kan kom om te vier, soos ons altyd gedoen het, is miskien een tyd om weer te dink oor die story, en die stories by mekaar te maak, en miskien kan dit ons help, as ons weer by vier uitkom, om dit met groter betekenis te doen. So hierdie tyd van dink kan ons eintlik baie help, kan ons geloof baie help, om bietjie te dink oor die verskillende feeste wat ons vier. Ek dink so, ek dink so. Ja, om by groter betekenis uit te kom, want partyke kan nou so 'n ding uit gewoonte uit doen, en wanneer jy dan nou weggevat word, uit wat jy gewoonlik doen, kry jy miskien kans om meer perspektief te kry, te besin, en dan groter betekenis te heg, juist aan sulke gebeurtenisse. Nou, hoe dink jy kan, om na te dink oor spesifiek Hemelvaart, vir ons dan in ons geloof help? Ja, is eintlik nogal interessant, dat ons nou die gesprek het, juist oor Hemelvaart, en ek dink dis half op 'n manier goed, want, om na te dink oor ons geloof, en ek wil nou spesifiek die woordjie gebruik, 'n wereldbeeld, ek dink is M. Scott Peck wat in sy boekie skryf, The Road Less Traveled, dat 'n mens se wereldbeeld, your way of viewing the world, is your religion. So ek dink 'n mens se wereldbeeld, dit is jou geloof. En wanneer ons dan dink oor spesifieke gebeurtenisse, helpt het ons, nommer 1, om te vraag, maar is ons wereldbeeld gezond? Is dit holisties? Is dit iets wat ons help in die uitleef van ons geloof? Of is dit een geleentheid om miskien juist te groei in ons way of viewing the world? En ek bedoel, as ons dink aan wereldbeeld dan as die bril waardeur ons kyk na die wereld, is dit so belangrik om my wereldbeeld te ken, want dit gee baie betekenis aan die dinge wat ons doen en sien. Niemand het nie 'n wereldbeeld nie. God sien realiteit soos dit is, maar almal van ons het 'n wereldbeeld, en dink 'n bietjie hoe moeilik dit is, as jou bril nou krap,
as jou bril se skroefie los is, jy nou haal jou bril af om hom te fix, maar is moeilik, want jy het 'n bril nodig om jou bril te fix. So dit sê iets van hoe moeilik dit vir ons as mens is om ons manier van kyk na die wêreld en dit bepaal hoe ons God verstaan, hoe ons onsself verstaan, om daai manier te verander is 'n moeilike proses. Maar 'n baie belangrike proses, en ek dink dit is miskien deel van die geleentheid wat ons nou het, terwyl ons weer kan dink oor feeste voordat ons weer die feeste vier. En baie spesifiek, Marius, ekskuus, ek chip nou in. Baie spesifiek as dit dan kom by Hemelvaart. Want vat nou byvoorbeeld een van die stories Lukas 24 vertel van die gebeurtenis. En as ons dit lees, dan sien ons Jesus word in die hemel opgeneem terwyl hy, is Lukas 24 vers 51, terwyl hy sy disipels seën, word hy in die hemel opgeneem. Wat klaar, ek dink baie van ons se wêreldbeeld challenge. Want vir baie Christene is die hemel en die aarde twee plekke ver van mekaar af. Baie ver van mekaar af. En hier gaan Jesus voor sy disipels se oë in die hemel in. So die hemel is die verrie. Maar wat is dit dan? As dit nie ver is nie, waar is dit dan? En dis sulke goed. Die oomblik as jy dit lees, nou challenge dit jou. Nou is dit 'n geleentheid om jou wêreldbeeld om te groei daarin, te groei in jou verstaan. En dan die volgende versie, terwyl hulle in die hemel ingaan, aanbid hulle hom en dan gaan hulle met blydskap Jerusalem toe. So, hoe anders is dit as hoe ons gewoonlik sou dink? Ek bedoel, hoekom sal hulle bly wees dat Jesus nou in die hemel in is? Is hy nou weg? Of is hy nou soos hy familielid, jy's bly as hy gaan? Of wat? Wat is dit? Maar wat dit vir my sê is, die feit as dit wat ek daar lees vir my vreemd voel, is dit 'n geleentheid om na my bril te kyk. Sê, okay, maar miskien kan ek nou groei. Kom ek klim bietjie in hoe hulle gedink het. Kom ek probeer daar ding. Ja, dis baie duidelik dat hulle anders gedink het as wat ons vandag doen, dat hulle wêreldbeeld anders is as ons in. Maar hoe kan ons weet wat hulle wêreldbeeld was? Hoe kan ons dalk leer by hulle? Ek dink dis 'n baie belangrike vraag en wat ek baie hoor hoe mense praat oor die Ou Testament is, jy weet, dis die eintlike deel wat geflop het. En gelukkig het Jesus nou gekom en nou het ons 'n Nuwe Testament, maar die Ou Testament is eintlik maar die deel wat geflop het. Maar dit is baie vreemd aan Jesus self wat gesê het hy het nie gekom om die profete, die wet en die profete te vervang nie, hy het gekom om dit te vervul. So die wêreldbeeld wat Jesus gehad het, wat sy volgelinge gehad het, is vir my en jou baie belangrik om te verstaan hoe hulle na die wêreld gekyk het en na God gekyk het en hulle self binne daai prentjie gesien het. Jesus het nie sy volk se wêreldbeeld in 'n sin kom vervang nie. Hy het dit kom vervul. So as die vraag is, kan ons weet? Ek dink ons kan. En ek dink dis deel van wat dit beteken om in Jesus te glo en om te volg, is om te probeer uitkom by wat was sy wêreldbeeld, sy verstaan. En as het kom by wêreldbeeld, is daar twee goed wat ek sou wou uitlig. Eindelijk is daar klomp goed, maar ek sou net wil twee goed uitlig, en dit is simbole en stories. As ons kyk na die simbole van die Jode in die tyd van Jesus en hulle stories, dan gaan ons 'n aanduiding hê van hoe het hulle gekyk na die wêreld en na God en na hulle self in dit. Wat was hulle wêreldbeeld? Wat was hulle bril? So kom ons kyk eens na simbool. Die belangrikste simbool vir die Jode was die tempel. En dis hoekom dit so verskriklik was, die ballingskap, want dit was die tyd wat die tempel ook verwoes was. Dit is later herbou. Maar vir hulle was die tempel hulle belangrikste simbool. En die tempel is baie spesifiek gebou op 'n manier volgens instruksies wat God vir Moses gegee het. Dis gebou op 'n manier dat daar 'n deel was wat toeganklik was. Almal kon daar ingaan, almal het gesien wat daar was. Daar was 'n klomp simbole daar. En dan was daar 'n deel wat weggesteek was. Die allerheiligste. Daar was 'n dik gordyn, die voorhangsel. En daar was die deel agter daai voorhangsel wat verskriklik belangrik was.
vir die Jode, want dit was die deel waar versoening gedoen is, dit was die deel waar Godse teenwoordigheid, sy heilige, sy heerlijkheid was, so dit was een baie speciale deel. Maar hierdie twee dele prentjie van die tempel, help ons om te verstaan hoe die Jode gedink het oor die wereld. Want dit is nou hulle symbool, wat was hulle story? Hulle story was, daar is twee dele aan Godse skepping, hemel en aarde. In die begin het God hemel en aarde geskep. Daar is een deel wat toegankelijk is, maar daar is een deel wat weggesteek is. So die realiteit vir Jode, die wereldbeeld van die Jode was hemel en aarde, en die twee is eindelijk gemaak vir mekaar. Hulle is eindelijk gemaak om by mekaar te wees. Ek wonder of dit help, ek wonder of dit... Ok, dit maak sin, ok, hierdie symbole, die twee dele, die deel wat jy kan sien en die deel wat jy nie kan sien nie. Wat is die stories? Jy sê daar symbole en stories. Ja, die stories, as jy dink aan die skeppingsverhaal, jy kan bijvoorbeeld dink aan Jakobse story wat aan die slaap geraak het, op een klip, en toe sien hy leer tussen die hemel en die aarde, engele wat op en af, en toe noem hy dit Bethel, en dan sê hy, dis die huis van God, dis die poort na die hemel, of eintlik die poort van die hemel, so, ja, nogal bietjie andersom, die poort van die hemel na die aarde toe, die huis van God. So van die begin af was die stories, dat tempel iets is wat sê dat hemel en aarde bedoel is om aan mekaar verbind te wees. En nou as jy met daai story groot geword het, vir soveel jaar, en jy sien dan voor jou oë dat Jesus in die hemel ingaan, of kom ons net so stapie terug, toe Jesus aan die kruis sterf, en daar was verseker priesters wat gesien het wat gebeur het, want 'n klomp van die priesters het later gelowiges geword, priesters sien die voorhangselskeer op die tyd wat Jesus aan die kruis sterf, en dan later sien jy Jesus in die hemel ingaan, excuse, hier stamp ek nou ook hierdie mikrofoon, dan besef jy maar dit wat eintlik bedoel was, hemel en aarde wat met mekaar moet verbind, dis wat nou in Jesus gebeur. En dis presies hoe die hele Nuwe Testament oor Jesus skryf. As Paulus bijvoorbeeld in Efesiërs 1 vers 10 skryf, en ek wonder hoe mense die sinnetjie sou voltooi. Die sinnetjie begin dat Paulus praat nou oor Godse groot plan, en dan sê hy, met die doel om die volheid van die tye te reël, so dat, met andere God laat geskiedenis nou vol loop, so dat hy sy doel kan bereik, maar wat is die doel? So dat. Ek wonder hoe sal Christene daai sinnetjie voltooi? Ek wonder hoe sal jy dit voltooi, Marius, as jy nou moet dink aan Godse groot doel, so dat. Ja, seker so dat als weer recht gemaakt kan word, so dat Jesus weer kan kom heers, so dat, ek weet nie, daar is seker baie maniere om het, daar is baie maniere waarin ek denk om het te kan voltooi. En ek bedoel, ons kom nou al een lang pad met die boodskap van Jesus' koningskap en Godse koninkryk aan, so, en dit is die goeie goed om daai sinnetjie mee te voltooi. Dis wat daar staan van die hoofskap van Christus, maar voordat hy praat oor die koningskap van Jesus, sê hy so, God het die volheid van die tye gereël, so dat hy alle dinge in die hemel en op die aarde onder een hoof kan verenig. So hoor jy, die dinge in die hemel en die dinge op die aarde is bedoel om te verenig, en waar gebeur hierdie troue nou? Dit gebeur nou in Jesus. So in Jesus word hemel en aarde weer met mekaar connect, en dit was hulle wereldbeeld. Hoeveel keer het Jesus nie dit gesê nie? Soos in die hemel, so op die aarde. Dit wat julle bind op die aarde, sal in die hemel gebind wees. Die classic story is, waar Jesus vertel, hoekom hou hy partijkies op die aarde? Want hulle sê ons, hulle raas met hom, omdat hy nou saam met sondaars eet en drink, en dan sê hy vir hulle, wel, wat doen julle as goed weg is? As jy skaap soek, of een minstuk soek, of as een seun weg is, jylle hou partijkie. Nou sê ek vir jylle, as daar een sonder is wat bekeer, is daar blydskap voor die engele van my vader. Met antwoord in die hemel, en dis hoekom ek op aarde partijkie sou. Hemel en aarde is bedoel om mekaar te reflekteer. Is bedoel vir mekaar.
En dit was hulle wereldbeeld. Hulle wereldbeeld was een hemel-aarde wereldbeeld en God wat het doel het met hemel en aarde om dit te verbind. Ja, dit is bietjie vreemd. Dit is bietjie complicated ook. Hoe gaan ek verstaan hiervan vir my dan help met my wereldbeeld? Ek dink die vraag wat ek achter die vraag hoor, as jy dit vra, is het relevant? Is het relevant om oor hierdie dinge te dink? En ek wil sê, verseker is dit, jy vra nou verstaan, dit is verskriklik belangrik. As Paulus begin by, hoe is dit om Jesus te volg, die praktyk, oor en oor begin hy dat ons moet anders leer dink. Romeine 12 vers 2, moet nie gelijkvormig word aan die wereld nie, maar word verander die vernieuwing van julle gemoed, die denken, julle, nie net wat jy dink, hoe jy dink, jou wereldbeeld. So, verseker, as jy anders leer dink, as daar begrip daar kom, soos wat ons dit in die skrif kry, gaan dit jou ook help met anders doen. En ek dink, dis waar baie van die how-to preke een bietjie plat val. Want om vir mense net te sê, hulle moet anders doen, sonder om hulle te help om anders te leer dink, dit verander ou se lewe net vir 'n dag of twee, as jy vir hom sê wat hy moet doen. As jy vir hom 'n nuwe wêreldbeeld gee, verander dit sy lewe. So ek dink, definitief kan dit jou help. Definitief is baie belangrik en baie relevant. Maar as jy dan leer anders dink, en hoe leer jy anders dink? Dit is hoe jy doen. Jy luister na die skrif. Paulus sê, die hele skrif is deur God gegee, en onthou nou, as hy vir Timoteus dit sê, het hulle net die Ou Testament. Hulle het die Nuwe Testament. So, die hele skrif is vir ons gegee om anders, om ons toe te rus, om anders te leer dink. En as jy anders leer dink, dan kan jy uitkom by, okay, maar wat ek nou doen, is actually baie belangrik. Ek wil nou die voorbeeld gebruik, die mees relevante voorbeeld vir my, as het kom by die hemelvaart, is dit wat Daniel in Daniel 7 oorskryf. Daniel het 'n visioen, en hy sien hoe 'n klomp monsters uit die see uitkom, en dis koninkryke, dis empires. En dan word daar trone reggeskuif, let wel twee, en dan sit die Ancient of Days, dis God, op die een troon, en dan vat hy die heerskappy weg van hierdie monsters af, en hy gee dit vir een soos die seun van die mens, wat kom met wolke. Kom ons hoor net gou weer daai story, vir wat dit is. Hierso is, wat die disciples gesien het voor hulle oor gebeur het, die seun van die mens, met wolke in die hemel in, by die Ancient of Days, met ander woorde, Jesus is koning. Maar dan, interessant, net daarna, dan vra Daniel vir die engel, maar wat beteken hierdie visioene? En dan sê die engel, God vat die heerskappy van die empires af weg, en hy gee dit vir sy volk. Vir ons. So op 'n manier is Jesus wat in die hemel ingaan, nou ons nuwe job description. Hy maak vir ons plek in God se koninkryk. Hy sit aan die regterhand van God, en dis hoekom, dit maak in sin dat hulle met blydskap Jerusalem toe is, nee. Jesus sit nou aan die regterhand van God, hy heers nou, en nou het ons 'n job. Ons het nou 'n groot werk, ons werk nie nou meer vir Sanlam nie, ons werk nou vir die koninkryk van God. Maak jy saak wat 'n werk ek doen. So definitief kan jou verstaan, jou help om 'n ander wêreldbeeld te vorm, en dit kan jou help met elke dag. Hoekom staan ek vandag op? Want Jesus sit aan die regterhand van God. En ek het nou 'n job om te doen. So baie relevant, definitief baie, baie relevant. Maar dit begin by daai moeilike proses van anders leer dink. Ja, en ek dink jy die regte woord daar, dis 'n proses. Ek dink 'n wêreldbeeld gaan nie oor nag of met een vraag begin verander nie. En ek, dankie dat jy vandag bietjie met ons gesels en ons help om ons wêreldbeeld bietjie te challenge. Dit laat my dink aan daai levels of listening wat jy so 'n paar weke terug gepraat het. Daar's plekke waar ons net luister sodat ons inligting wat ons klaar het kan fact check, en as wat ons hoor anders is as wat ons in ons kop het, dan gooi ons dit weg. Maar dat ons werklik sal oop wees om nuwe maniere van dink te aanvaar in ons lewe, om ons wêreldbeeld te challenge op 'n manier. So dankie dat jy
vandag moet ons gesels het. En dan, Gerard, as ek jou kan vra, sal jy omgeen vir ons te bid? Ek sal graag vir ons bid, en ja, ek stem met jou net saam, die reis is nie makkelijk nie, is nie eenvoudig nie, maar mens kom by 'n nuwe eenvoud uit. As jy bereid is om te luister, en bereid is om gestrek te word in hoe jy dink, kom jy by 'n nuwe eenvoud uit, maar dit is nie makkelijk, om te leer, om te luister is regtig nog als harde werk. So kom ons vra vir die Here om ons te help. Ons Vader wat in die hemel is, en nou as ons net die woorde sê, dan voel u nie ver nie, dan is u baie naby. Ons Vader wat in die hemel is, u wat te doen het met alles wat op die aarde aangaan, en u wat juist u reddingsplan in Jesus kom voltooi het, kom vervul het, so dat hemel en aarde weer connected kan wees. Ons Vader wat in die hemel is, ons bid so dat u ons sal help om te groei in ons verstaan, in ons denke, in ons wereldbeeld, om toe te laat dat ons gestrek word, sodat ons by meer betekenis kan uitkom, nie net meer betekenis aan sekere feeste nie, maar meer betekenis aan ons lewens. Ons hoor, Here Jesus, dat u aan die regterhand van God sit, en dat dit vir ons baie betekenis het vir die doel van ons lewens. En help ons, Here, in hierdie tyd wat ons nie kan vier nie, om te besin, om weer nie te dink oor alles wat gebeur het en hoeveel dit regtig vir ons beteken. Help ons om te groei, Here, tot eer van u naam en tot uitbreiding van u koninkryk. Amen.